Goeiedag almal. Ek is Mani van Bloemfontein. Dit is vandag Dinsdag, die 19de Maart 2024. Ons doen weer eens die nuus in kollig en verskeie koerante word kortliks behandel. En ons hoofopskrif sê: Vyfde verdagte ook agter tralies in Joslin-saak. Die voorblad van die beeld. As jy jou pampoen groet, hoor jy jou vrou groet. Haar dood so onnodig. Verdagte weer in hof wat twee glo skiet. Die voorblad van die burger. Joslin, buurvrou, ook aan hof. Ek gaan die waarheid praat. Van Reinsdorp geruk, na 11, draggie sterf. Die voorblad van die Volksblad. Raais Mzanzi'se leier, Zibi, besoek Bloemfontein. Bella, die pampoen is op 730 kilogram. Goliath, man wat 47 jaar oud is, kry 66 jaar tronkstraf, weens dade met seuns. Nuwe verdagte in Joslin-saak, kaartjies vir boktoets teen Portugal, Vrydag beskikbaar. Ek gaan die waarheid praat, so het Lorentia Lombard, wat 32 jaar oud is, gister gereageer, nadat 'n handjie vol mense in die Landdroshof op Vredenburg aan die Weskus haar gevraai om oop kaarte te speel oor haar beweerde betrokkenheid by die verdwyning van Joslin Smith, wat 6 jaar oud is. Lombard, 'n ma van 4 minderjarige kinders, het gister haar eerste verskyning in die hof gemaak in verband met Joslin se verdwyning. Joslin is 4 weke gelede op maandag 19 Februarie laas in die informele nedersetting Middelpos by Diasville in Saldanha aan die Weskus gesien. Lombard staan soos die ander 3 verdagtes in die staak reg op aanklagte van mensenhandel en ontvoering. 'N man van die Aar in die Noord-Kaap is tot 66 jaar tronkstraf gevonnis nadat hy op 13 aanklagte van dade teen minderjarige seuns skuldig bevind is. Koert Botha, wat 47 jaar oud is, het die dade tussen September 2019 en April 2021 gepleeg. Die polisie in die Vrystaat ondersoek 'n dubbele moord nadat 'n 11-jarige meisie met 'n byl vermoor en haar vermeende moordenaar kort daarna deur gemeenskapslede aangeval en doodgemaak is. Volgens kaptein Steven Takkini, polisiewoordvoerder, het 'n 39-jarige man die meisie Ntabise Motsoalise glo saterdagmiddag in Stiltepark in Melodeng, Virginia vermoor. Die polisie is volgens Takkini kort na 1600 uur na die toneel ontbied waar Ntabise se lijk in 'n plas bloed en bedek met 'n kombers gelê het. Gemeenskapslede het glo die vermeerde moordenaar agterna gesit en hom na bewering vermoor. Nog niemand is in hegtenis geneem nie en die ondersoek duur verder voort. Die DA sê hy sal druk in die parlement uitoefen sodat wetgewing oor koalisieregerings al voor vanjaar se verkiesings aanvaar kan word. Koalisieregerings is die toekoms van die demokrasie in Suid-Afrika en daarom behoort wetgewing wat dit meer stabiel sal maak so gou as moontlik aanvaar word. So sê Sefiwe Gwarube, die DA se hoofsweep. Vladimir Putin, wat 71 jaar oud is, is vir nog 'n termyn as Rusland se president aangewys in 'n verkiesing hierdie naweek wat deur die westerse lande as 'n klug afgemaak is. Putin het 87% van die stemme ontvang na sy 5de termyn as president. Hy gaan dus nog 6 jaar aan die bewind bly. Die voormalige luitenant-kolonel in die KGB, wat in 1999 vir die eerste keer aan bewind gekom het, het duidelik gestel dat die uitslag 'n boodskap aan die weste oordra dat 'n leiers nog baie jare het sy in oorlog of in vrede met Rusland sal moet rekening hou. Zimbabwe, die regering oorweeg dat om 'n noodtoestand af te kondig weens 'n dreigende hongersnood wat deels aan die droogte toegeskryf word wat deur die weerverskynsel El Nino veroorsaak is. Zimbabwe kon nog nie daarin slag om homself te voed sedert 2000 toe oud-president Mugabe op plase in wit besit beslag gelê het nie. Die gemeenskap van Reinsdorp is geruk en versla nadat 11 inwoners onder wie 3 kinders sonderdagaand in 'n griesame botsing reg van voor met 'n vragmotor op die N7 buite Klawer oorlede is. Ons is 'n klein gemeenskap en almal hier ken mekaar. Dit was maandag doodstil in Reinsdorp. Soos sy Norma Love, wat 35 jaar oud is, inwoner van die dorp, wat namens die ma van 2 slagoffers met die koerante gesels het. Die polisie sê die omstandighede om die voorval word nog ondersoek.
Kaartjies vir die geskiedkundige eerste toets tussen die Springbok in Portugal en Bloemfontein sal Vrydag vanaf 09:00 in Bloemfontein beskikbaar wees. Die pryse vir toetskaartjies op 20 Julie in die Rosestad wissel van R350 tot R550. Na verskeie gesprekke met die bestuur het Ros van Reenen die uitvoerende hoof besluit om die kaartjies vir die toetse meer bekostigder te maak, wat veral onder die moeilike finansiële omstandighede waarin ons land is, moontlik te maak vir ondersteuners in Bloemfontein en die weier sentrale streek om die wedstryd by te woon. Die Cheetahs gaan die veelsuidige agterspeler Reinhard Fortuin nie dadelijk betrek na sy klompie toetse vir Nederland nie. Die 28-jarige Fortuin het gister by die oefening kom groet nadat hy die vorige dag nog in Parys vir die Nederlanders in aksie was. Nederland was van die jaar Vyfde uit 8 spanne in die Rugby Europa Kampioenskap kompetisie toe hy Duitsland met 45-0 in hulle uitspeelstryd Sondag daarin stuit as Johan Boeien geklop het. Fortuin het as senterdiens gedoen en nie die stelskopwerk behartig. Philip Snyman se eerste kragmeting as die nuwe hoofafrigter by die Blitsbokke is teen die omgesukkelde Ierland in die Hong Kong Sevens toernooi. Die toernooi wat van 5 tot 7 April beslis word, is die 6de in die huidige seisoen van die Sevens reeks. Snyman is verlede week as nuwe hoofafrigter van die sukkelende nasionale sewespan aangestel uit die leisels by Zandile Ngobo oorgeneem. Die Shimlas het gisteraand koning gekraai in Bloemfonteinse derby van die Varsity beker reeks deur met die Ichias af te reken. Die wenspan met Jan Reynel en Zayn Bester aan die spits het die Ichias in die eerste helfte deur mekaar gehardloop om uiteindelik met 59-40 te wen. Advertensie van Netwerk 24, teken in vir R119 per maand en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkeel for You is welkom om vir Diane of Susan by 082-390-3339 te kontak. Hulle sal jou voortuise registrasie namens jou behartig. Ons weerberig vir die streek, Pretoria 18-32, Johannesburg 17-30, Vereniging 17-32, Sasselburg 17-33, Klerksdorp 1736, Vryburg 1737, Kroonstad 1635, Bethlehem 1332, Welkom 1735, Kimberley 1838, Bloemfontein 1336, Harrismith 1431, Vicksburg 1232, Fourie-Smith 1636, Mthatha 1530, Buckley-Oos 1431, Alawal-Noord 1434, Colesberg 1633, De Aar 1936, Victoria West 1734, Prieska 2239, Appington 2239, Mbombela 1830, Messina 2133, Springbok 2336, Calvinia 1834, Sutherland 1130, Kaapstad 1829, George 1523, Beaufort West 1233, Oudtshoorn 1429, Kraddock 1632, Graaf-Reinet 1632, Oos-London 1826, Durban 2228, Ladysmith 16-38 grade Celsius. Ons sakenies vir die dag, die rand verhandel teen R18.98 teenoor die Amerikaanse dollar, 'n euro kos R20.64, 'n pond kos R24.15, die prys van goud is $2,160 per fyn ons. Die prys van Brent-olie het weer eens gestyg
en kos $86.56 Amerikaanse sent per vat. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. Dis gratis. 'N aangename dag vir julle.